Goeiemôre almal. Baie welkom, is so lekker om julle te sien, almal hier vanmôre, né? Nou dis nou 'n nuwe ding vanmôre. Ek staan so ver van julle af want hier so 'n klein kameraatjie, ons is nou op YouTube, ons is nou regstreeks vanmôre. So die wat by die huis is kan nou hierdie uitsending sien ook so. Dis hoekom ek so ver staan. Maar welkom vir elkeen van julle. Dit is die kerk is vol, maar die sitplekke wat hier is al, né? So prys die Here. Ja, dis 'n groot opgewondenheid vir ons om net te kan begin vanmôre en dis 'n groot organisasie om te sorg dat die stoele gevul is op 'n Sondag, dan bespreek mense, dan kanselleer hulle weer, dan bespreek hulle, dan kanselleer hulle, maar ons sal, dis die eerste Sondag, ons sal dit alles mooi uitsorteer. So vir die ouens so onthaalwe wat by die huis is, wat nou op YouTube is, wat regstreeks kyk, ook baie welkom vir elkeen van julle. Ja, ons prys die Here dat al sit jy by die huis en julle wat ook hier is vandag, dat julle regtig 'n ontmoeting met die Heilige Gees sal hê vanmôre, want dis waarna ons uitgesien het almal, né? 'n Mens kan by jou huis sit in afsondering, maar ons sien daarna uit om by mekaar te wees en ons sien daarna uit om 'n ontmoeting met die Heilige Gees te hê, net weer so en aanbidding voor hom te kom as 'n groep, as en eensgesind met mekaar te wees. En dit is waarna ons almal verlang het en uitgesien het om weer te kan begin met kerk op die einde van die dag. So kom ons sit net so en ons sluit net die oë. Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vanmôre nie, Here. Ja, Vader, dis die eerste Sondag wat u kerk weer by mekaar kan kom. Here, en ons is net hier om u naam groot te maak vanmôre en u te loof en te prys, Here. Here, ek kom bid vanmôre eerstens om vir u te vra, Vader, kan u asseblief u engele vanmôre opdrag gee om met elkeen van ons te wees. Here, om elkeen van ons vanmôre toe te maak met die bloed van Jesus, om ons te beskerm, Vader, dat daar geen virus, geen siekte, niks naby ons sal kom nie, o Vader. En ons prys u naam daarvoor, Here, dat ons kan weet, ons is bloedgewaste kinders, Here, onder u beskerming. Vader, en ons kom vanmôre, Here, en ons kom bid, Heilige Gees, ons het 'n dors na u, ons het gesmag na die dag, wat ons weer by mekaar kan wees, om die woord te kan ontvang, om weer te kan bedien, Here, om weer u teenwoordigheid so te kan ervaar, Vader, waar ons almal eensgesind by mekaar kan wees. Here, ek kom bid vanmôre ook, laat u rondom hierdie upper room vanmôre, laat u 'n muur van vuur sal trek. Vader, ek weet, daar's 'n groot geveg vanmôre in die geestesriem aan die gang. Here, oor kerke wat begin, Vader, die vyand wil dit verhoed, die vyand wil verhoed, dat u boodskap in die woord uitgaan, en daarom kom vra ons, Here, ons weet, daar's 'n geveg aan die gang, u engele is besig om daardie geveg te veg vir ons, en dankie ook vir die oorwinning, Here, want u woord sal uitgaan, Here, u woord sal mense bereik, ons prys u naam vanmôre daarvoor, Here, ons sê vir u dankie, in Jesus naam, ek kom bid, Vader, dat hierdie geseënde diens sal wees, dat elkeen wat u sit vanmôre, Here, hulle harte sal oopmaak om hierdie woord te kan ontvang, Vader, dat het sommer lewendig in ons sal raak vanmôre. Here, ons is hier met 'n opgewondenheid. Dankie, Vader. Here, dankie dat u hierdie diens gaan seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou, Helene het 'n paar liedjies vir ons opgesit. Ons mag nie ons maskers afhaal nie. Net ons wat bedien mag dit afhaal hier van vooraf. So hou maar die maskers op. En ons gaan praise and worship. Maar ons noem dit gebedspraise and worship. Jy kan hom opsit, jy kan sit op jou stoel, jy kan staan, jy kan agter jou skerm saggies sing en saggies hum as jy wil, maar die liedjies is daar, dis gebedspraise and worship, dis praise and worship, is om in God se teenwoordigheid te kom vanmôre. Jy kan sing ook, as jy dit kan regkry om te kan sing, kan jy sing ook, maar ons mag nie ons maskers afhaal as ons nou in praise and worship gaan. So daar's liedjies, sit en kom net in God se teenwoordigheid so vanmôre. Kom bid net so saam en praat met hom en dat dit net vir jou 'n ontmoeting met hom sal wees vanmôre. So dankie, ons prys die Here daarvoor. Dankie almal. Praise
Abba Vader, dat ons U kan loof en prys vir wie U is. U is almagtig, U is koning, U triomfeer. Daar is niemand soos U nie. Here, en ons wil vanmôre en hierdie oggend net U naam kom eer en vir U dankie sê vir wie U is. Dankie Here dat U Heilige Gees vanmôre hier teenwoordig is. En hoe wonderlik was dit net nie nou om te kon sing, al was dit met 'n masker. Maar Here, ek het net besef die krag wat uitgaan wanneer ons loof en prys. Hierdie maskers wat ons so beperk en ek ervaar, dis die werke van die vyand en ek kom in die naam van Jesus en ek vra vir U dat U die werke van die bose kom kragteloos maak in Jesus naam. Daarom het Paulus en Silas geweet in daardie tronk. Toe hulle in daai tronk was, toe hulle begin sing het en U naam begin loof en prys het daai kettinge geval en het dit gebreek. Dankie Here Jesus dat U hierdie oggend kom seën, dat U ons elkeen opnuut kom vul met U Heilige Gees. Dankie Vader dat ons hier sal uitgaan, versterk en vernuwe in die krag van die Heilige Gees. En dankie Here dat ons daar waar ons sal uitgaan in hierdie week waar ons beweeg, dat ons U heerlikheid saam met ons sal dra, dat U wat in ons woon is sterker as hy wat in die wêreld is. Ons loof en eer U. Dankie dat U my vanmôre uit die pad uitvat, maar dat U self deur die krag en werking van die Heilige Gees hierdie woord vanmôre kom aflewer. En ek sê vir U dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek is gewoon net asem onder hierdie maskertjie gesing. Maar prys die Here, ek kan nou praat. Ons tema vanmôre is wat het geword van die krag van die Koninkryk van God in die kerk? Hoekom sien ons nie meer die krag van die Koninkryk van God in die kerk nie? As ons kyk na die kerk van Handelinge, hoe kragtig hulle gewerk het. En as jy oor die grootendeel van Suid-Afrika vra, dan sal almal vir jou sê hulle is Christene. Maar as ons dan nou so gelowige land is en Christene is, wat is die probleem? 1 Korintiërs 4 vers 20 staan daar, want die Koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar in krag. Ek het lank al met die Here gepraat oor hierdie, want Paulus sê, die evangelie is die krag tot redding vir elkeen wat glo. En elke keer wanneer daar na die evangelie verwys word, dan word daar tog verwys ook na die krag daarin. En waar is die krag vandag? Hoekom sien ons nie die krag? Wat is die probleem? En ek dink deur die hele lockdown net nou toe sê Rita, sy is ook in hierdie tyd getoets, en ek dink elkeen van ons is in hierdie tyd getoets, nee. Ons het baie aan ons self gewerk en agtergekom, hoeveel van goedjies in ons self is maar die eie ek en die vleeslikheid wat maar partykeer so na vore gekom het. En wat ek regtig met myself ook maar moes gedeel het, wat ek agtergekom het, hoeveel het ons maar vleeslikheid in ons, en ek gaan daarby kom later. Nou kom ons lees saam. God se opdrag aan die 12 disippels, en ek wil hê jy moet oplet, hy het aan sy 12 disippels se opdrag gegee, hy het aan die 70 'n opdrag gegee, en hy het aan sy kerk, die gemeente in Handelinge, het hy vir daai disippels ook 'n opdrag gegee. En hierdie opdrag was in al die gevalle dieselfde opdrag. Dit het nooit verander nie. Dit was nog altyd dieselfde opdrag. En voer die kerk vandag werklik hierdie opdrag nog uit of gedeeltelik? Kom ons wees maar 'n bietjie eerlik daaroor. Ek het eendag gelees 'n stukkie wat Charles Spurgeon geskryf het, en hy sê, as die eienaar van die huis 'n opdrag gee vir sy werknemers, en die werknemer ag dit nie
belangrik nie, en hy verander aan die opdrag, en hy besluit wat haal hy uit, of wat ruil hy om. Dan gaan daardie huiseienaar nie baie tevrede wees nie. En ons weet, ons as gemeente, en ons, ek gaan lees daar 'n stukkie, ek het een aand, ek gaan gou net daar kom, ekskuus. Ek hoor net, ek moet dit eers gee, en daarom gaan ek dit so doen. Ek het een keer bedien, gedurende die tyd uit Markus 13:22 vers 27, net 'n kort stukkie wat ek vir julle hier gaan gee. Die eienaar van die huis, wat aan sy diensknegte volmag gegee het, hy het na 'n ver land gegaan, en hy het sy huis agtergelaat, en vir sy diensknegte volmag gegee, en 'n opdrag gegee. Dis niemand anderster as die gemeente van Christus, en ons met sy volgelinge en sy disippels, en sy ambassadeurs is nie. En wat doen ons met daardie opdrag? En dan sê hy gaan terugkom, en ons moet waak en bid, en sorg dat nie een van ons in slaap gevind word nie. Hy praat hier baie definitief met die kerk. En dieselfde wil ek aansluit met wat ek nou genoem het van Charles Spurgeon. Kan ek aan sy opdrag gaan verander soos wat ek goed vind? As jou werkgewer vir jou opdrag gee en sê, doen eers dit en dan daardie, en ek besluit, dit is nie belangrik nie, en ek gaan ruil dit om, gaan ek probleme kry. Maar ons besluit in vandag se tye, watter stukkie van die opdrag gaan ons uitvoer, of wil ons nie uitvoer, of ag ons nie nodig nie. Is ons dan werklik gehoorsaam aan God se opdrag? Het julle al ooit so daaraan gedink? Kom ons lees saam. Lukas 9 vers 1 en 2. En hy het sy 12 disippels saamgeroep en aan hulle mag en gesag gegee oor al die duiwels en om siekes te genees. Vers 2. En hy het hulle uitgestuur om die Koninkryk van God te verkondig en die gesiekes gesond te maak. Hierdie selfde opdrag het hy gegee aan die 70. Lukas 10 vers 19. Maar hier wil ek hê julle moet oplet, die gesag wat hy werklik vir ons gegee het oor die vyand. Ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Besef ons die autoriteit wat ons werklik in Jesus Christus het. Die gesag, die volmag wat hy vir sy gemeente, sy kerk gegee het. Daardie gesag het hy vir ons gegee, of is ons bang om hierdie dinge te doen? Neem ons gesag werklik op. Kom ons wees eerlik, hoeveel van ons kerke vandag ontken dat daar demone en duiwels is? Nou as die woord in Efesiërs 6 sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste in die lig. En teen die owerhede en al die principalities. Nou wil ek vir jou vra, hoe kan ons dit wil ontken? Om 'n probleem te ontken, laat hom nie verdwyn nie. Dis presies wat gebeur vandag. Is dit nie hoekom daar nie krag mee is nie? Maar dit is makliker om iets te ontken en passief te wees en te maak of dit nie bestaan nie, solank as wat jy hulle nie pla nie, gaan hulle jou nie pla nie. Maar beweeg jy in die gesag en die autoriteit wat God vir jou gegee het om op hierdie aarde sy opdrag uit te voer? Dis my vraag. Jesus se opdrag aan die disippels na sy opstanding. Kom ons lees saam, Markus 16 vers 14. Later het hy aan die 11 self verskyn toe hulle aan tafel was, en hy het hulle hul ongeloof en hardheid van hart verwyd. En let op, dis die disippels, die 12 wat saam met hom geloop het. En daar was ook ongeloof en hardheid van hart. Wat vandag in die kerk, dink ek nog 'n groter probleem is. Dat ons ook nie die mag en die krag sien manifesteer, omdat daar
ongeloof en verhardheid van harte is nie. Want dan kan jy nie in geloof wandel nie. Markus 16 vanaf vers 15 gaan ek aan en hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. En hy wat glo en hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie sal veroordeel word. En vir die wat geglo het sal hierdie tekens volg. Hy gee sy belofte. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. En let op, die gesag is in sy naam. Hy gee vir sy gemeente, sy volgelinge, die volmag, die autoriteit om sy naam te gebruik. Dis soos wanneer jy toestemming het van 'n owerheid met 'n briefhoof, met hulle embleem daarop, met 'n handtekening en 'n stempel geseël, dit is 'n volmag verleen aan hierdie persoon om dit te gaan doen. Dit het hy vir sy gemeente in die kerk agtergelaat. Sy naam om hierdie werke te gaan doen. Om duiwels uit te dryf, met nuwe tale sal hulle spreek. Slange sal hulle opneem en as hulle iets dodeliks drink, sal hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Maar hulle het uitgegaan en oral gespreek en die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Hulle was gehoorsaam. Wanneer ek en jy gehoorsaam is aan God se woord, sal hy die res doen. Amen. Dan sal hy die wonderse tekens doen. Dis nie ek en jy se taak daai nie. Amen. My en jou taak is die gehoorsame deel, om die opdrag te gaan uitvoer. Hy sal die wonderwerk doen, hy sal die genesing doen, en die tekens sal volg. Waar is ons? Johannes 14 vers 12, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Want hy gee sy Heilige Gees vir ons wat agterbly, wat ons leer, wat binne in ons woon, wat die mag en die autoriteit binne in jou is, om sy koninkrykswerk hier op die aarde te kom doen. Dis die mag en krag wat hy vir ons gee. Jesus se opdrag aan sy apostels, voordat hy opgevaar het, net in daai tydjie, daai 40 dae, na sy opstanding, het hy in daai 40 dae, soveel keer met hulle gepraat, oor die koninkryk wat gaan kom. Het hy hulle geleer. En hy het vir hulle gesê, gaan wag in Jerusalem. En hy het weer in die opdrag van hom bevestig. Weer 'n keer. En in Handelinge 1 vers 8 sê hy, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot die uiterste van die aarde. Met ander woorde, dis wat gaan gebeur. En is die kerk nie die getuies van Jesus nie? Is ons nie veronderstel om die getuies van Jesus te wees nie? Party mense praat nie eers oor hom nie. Maar hulle is Christene. Met ander woorde, toegerus met die krag van die Heilige Gees. Om Jesus se opdrag met betrekking tot die Koninkryk van God uit te voer, as sy gevolmagtig is. Ons is sy ambassadeurs. Wanneer die Heilige Gees in ons woon, is dit wat ons is. Ek het hier 'n tabelletjie gemaak. Daar's net 2 koninkryke, daar's nie 'n ander een nie. Daar's net 'n koninkryk van lig, waarvan Jesus die koning is, en daar's 'n koninkryk van duisternis, waarvan Satan die koning is. Daar is nie iets anders nie. Daar's net hierdie 2 koninkryke. En ek het hier so 'n
algemeen, en julle kan daar kyk, die koninkryk van lig, gegrond in die woord en waarheid. Daarteenoor die vyand, leuns, okkulte en afgoderry. Die koninkryk van Jesus moet ek en jy ons vlees kruisig, en ons moet Jesus se voorbeeld volg, en ons moet hom volg. Die Satan se koninkryk is selfverheerliking. Die vleeslike begeertes, die wêreldsisteem, Babylon, humanisme, alles gaan net oor my en my geld en wat in roem en al daai dingetjies. Koninkryk van lig leef 'n nuwe lewe in Jesus Christus. Die een van Satan, die duisternis, leef vir self in die wêreldse begeertes weer eens. Baie selfsugtige leefwyse. Jesus, die koninkryk van Jesus, Gees is gewederbaar. En die duisternis is hulle geestelik dood. Hulle verstaan nie die geestelike dinge nie. Maar wat geestelik moet geestelik beoordeel word en wat vleeslik is moet vleeslik beoordeel word. En die koninkryk van Jesus is genesingsvrymaking deur die bloed van die lam. Die Satan se koninkryk is hulle almal gebind deur demoniese magte. In die koninkryk van lig is ons vry van die vloek van die wet. In die koninkryk van die duisternis is hulle nog onder die vloek. Die koninkryk van die lig het ons die ewige lewe. In die koninkryk van die duisternis is dit die dood. Die koninkryk van die lig met die wederkoms regeer ons saam met Jesus 1000 jaar vrede in die 1000 jaar vrederyk as priesters en konings. In die koninkryk van duisternis word hulle in die hel en die vuurpoel. Dis hulle uiteinde. En in vandag se tye as jy met mense praat, dan klink dit vir hulle, dit is 'n vreeslike storie om 'n gelowige te wees. Dis eintlik half vir hulle boring. Maar sien julle, die woord sê dat hulle versleier is deur die god van hierdie wêreld. Hulle kan dit nie insien nie, hulle kan dit nie verstaan nie. Net wanneer daai sluier in Jesus weggeneem word, kan jy die geestelike dinge beoordeel en verstaan. In Johannes 3 vers 6 verduidelik Jesus baie mooi vir Nikodemus dat jy slegs deur wedergeboorte die koninkryk van God kan sien. Ek het in hierdie week hoor ek iemand sê, daardie persoon se pad is geteer na die hemel. Uit goeie werke. Ek is baie jammer om te sê, weet julle dat baie ateïste goeie mense is? Hulle praat nie lelik van ander nie, hulle doen goeie dinge. Maar ongelukkig, goeie mense gaan die hemel toe nie, net wedergebore kinders van God. Want hoekom? Die koninkryk van God is tans in die hemel. En deur jou wat 'n ambassadeur is, wat wedergebore is, woon hy in jou hart. Amen. En ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Ons is net ambassadeurs van die koninkryk van God in hierdie wêreld geplaas om 'n opdrag te vervul. Dis waarvoor ons hier is. En jy gaan, daar's geen manier wat jy in die hemel kan kom, behalwe deur Jesus Christus, wat die enigste weg, waarheid en lewe is nie. Amen. Al jou goeie werke gaan niks help as jy nie wedergebore is nie. En dit is waar die groot misleiding vandag inkom. 1 Korintiërs 2 vers 5, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. 1 Korintiërs 1 vers 18, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Hoekom die kruis? Die oorwinning was by die kruis. Want by die kruis het Jesus getriomfeer oor Satan, die owerhede en al die magte is uitgeklee in die openbaar en hulle is tentoongestel. Dit was die finale oorwinning aan die kruis.
En daarom, waar misleiding is, sal hulle altyd die kruis en die bloed van Jesus uithaal, of Jesus uithaal, of die Heilige Gees. Want dis waar die misleiding inkom. Want die oorwinning is by die kruis. Deur die bloed van die lam wat die volmaakte offer was om die versoeningswerk te doen. En deur sy bloed is die vloek opgehef. Deur die bloed het ons vrymaking gekry van elke siekte en kwaal. Amen. Deur die bloed het ons nuwe lewe gekry, die ewige lewe. Dit was die volmaakte prys. Daarom haal hulle die bloed in die kruis uit. Paulus sê, ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is die krag van redding tot die wat glo. Hierdie krag waarna verwys word in Grieks is dunamis, wat beteken wonderbaarlike krag, vermoë en sterkte. Ander woorde afgeleid daarvan is dynamiet, 'n kragtige plofstof. Dynamo, wat 'n energiekrag opwek. Ons moet besef, hierdie krag in ons is eintlik dit is die gees van God wat hy in ons geplaas het, wat Jesus vir ons gestuur het. Dis daai opwekkingskrag wat Jesus opgewek het uit die dood, wat binne in ons is. Maar dan moet ons in hom verbind wees. Ek moet in hom wees. Hy is die wynstok en ek die loot. Met ander woorde, dit wat ek van hom ontvang moet deur my beweeg. Ek moet 'n kanaal vir hom wees, 'n suiwer kanaal. Nie gekontamineer met die wêreld nie. Nie vol van die vlees nie. En ek hou altyd van daai stukkie in Kolossense 1 vers 27 wat sê, Jesus Christ in me, the hope of glory. Amen. The hope of glory. Die hoop van heerlikheid binne in my. Want dit is my verwagting en my hoop en hy is binne in my. En dit is my eindbestemming ook. Leef ons as kerk in die volheid van die opstandingskrag van Jesus? Vra ek weer. Leef ons werklik in die volheid? Jesus het vir ons die sleutels van die Koninkryk gegee. Hy het dit vir sy kerk, sy gemeente gegee. Daai sleutels is vir ons gegee. Wat gaan jy maak as jy 'n sleutel het van 'n plek? Gaan jy die sleutel vergeet? Sien wat ek ervaar, die grootste ding is wat in ons lewe gebeur, is dat die wêreld ons so kontamineer deur die goeders wat ons rondom ons sien, rondom ons hoor. Dis, ons is oralste, onthou ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En om in daai krag te kan funksioneer, moet ek gekonnekteer wees. Net soos wat jy weet, jou selfoon het nodig om ingeplak te word by daardie kragprop, dat daar krag kan deurvloei, het ek en jy nodig om in God se teenwoordigheid te wees. Moet ons tyd uitkoop. En ons moet maar eerlik wees, as ek net al 5 minute bid, as ek net al 10 minute Bybel lees, dan is dit die bietjie krag wat op my selfoon gaan wees, nê? Dieselfde met jou geestelike lewe. Dis die krag wat jy gaan uitsit. Want jy's 'n bietjie vol. En die ander deel is vol van die wêreld. Nou, hoe wil jy in die krag funksioneer? Dit is die antwoord. Dit is so eenvoudig soos dit. Dit is vandag se antwoord. Hy het ons die autoriteit gegee om in sy naam te bid. Seker die grootste sleutel wat hy vir ons kon gegee het.
om in sy naam te kan bid. Want om in sy naam te kan bid, hy sê, hy is ver meer in staat om te kan doen as wat ons dink of vra. En hy sê, ons sit deur gebed in hemelse plekke saam met hom. Ons moet die woord bid. Ons moet die woord spreek. En in die laaste tyd het hy self met my baie gepraat daaroor. Want baie keer, dan as ons in moeilike omstandighede is, dan gebeur dit dat ons baie keer meer gefokus raak op die omstandighede. En dan bid ons net rondom hierdie omstandighede, terwyl ons al verder moet wees in die gees, om in die gees te beweeg, om in geloof, die dinge wat nie bestaan nie, in te roep in geloof. Maar ons fokus so net om krisisbeheer toe te pas, want ons is so, dit is al deel van die wêreld, en ons is ook al amper so. Terwyl ons moet baie meer geestelik moet wees. Om meer te fokus op dit wat moet nou inkom. Dit wat met verandering bring. Dit wat ons met die woord spreek. Want daar's krag in sy woord. Hy sê alles sal vergaan, maar sy woord nooit. Met ander woorde, as ek sy woord spreek en ek bid sy woord, dan sal dit in vervulling gaan. Want sy woord sal nie leeg terugkeer nie. Dis die krag van sy woord. Maar as ek net bid wat in my vlees en my sielsdimensie is, gaan dit nie die effek hê as wanneer ek in die woord en in die krag en die salwing van die Heilige Gees bid nie. En hy het vir ons gegee daai autoriteit. Ek sê vir Fransjo nou die dag, ek het soveel foute in my verlede gemaak, ek mense kon dit oorkry. As ek my kinders van kleins af kon geleer het, wat ek vandag weet, kon dit 'n geweldige effek gewees. Maar omdat ek op 40 eers my wedergeboorte gekom het ek 'n agterstand. Maar prys die Here, hy is in staat om ver meer te kan doen as wat ek kan bid of vra. En ek prys hom vir wat hy alreeds gedoen het. Maar as ek net dink, as ons as gelowiges die volheid van dit wat hy eintlik vir ons gegee het, toepas, die krag wat daardeur sal manifesteer wanneer ons gehoorsaam is aan hom, sy woord doen, sy woord leef, sy woord spreek. Kon dit nogal 'n groot effek gemaak het. En ek dink as ons as kerk begin hierdie dinge toepas, gaan daar ook 'n effek wees. Johannes 18 vers 36, Jesus antwoord, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie, maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Daar is dit baie duidelik. En daarom, hoekom haat die wêreld jou? Want hulle het Jesus eerste gehaat. Die wêreld sal jou haat. En ek dink dit is ons as gelowiges se grootste, is een van ons ek wil nie sê grootste nie. Dit is tog 'n struikelblok in ons lewe. En hier moet jy baie wysheid gebruik dat jy nooit 'n people pleaser raak nie. Want as jy die mens wil behaag, gaan jy God verloon.
Jy gaan in die waarheid moet loop. En jy gaan die houe kry. Paulus het baie littekens gehad. Jy gaan die houe kry. Die woord sê in Romeine 12 vers 2, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van jou gemoed, sodat jy kan beproef wat die goeie en welgevallige volmaakte wil van God is. Dis wat ons daagliks moet doen. Ons gedagtes vernuwe. Elke oggend moet jy jou gedagtes vernuwe, sodat ons die wil van God volbring. Jesus het gesê, my wil, my voedsel, is die wil van my Vader te doen. Is dit my en jou voedsel? Of wil ons goeders doen volgens ons programmetjie? En julle weet wat ons mis? As ek in die Here se wil is en hom gehoorsaam, gaan jy so in oorwinning stap. Maar ons is so vleeslik. Ons kan daai stukkie net nie verstaan nie. Soos wat julle al kon aflei wat ek gepraat het, die algemene kerk vandag het 'n wêreldskynsel. En dis hoekom ons nie die krag sien nie. Hier's 'n vermenging van die wêreld en 'n bietjie godsdiens. Die kerk vandag beweeg baie op 'n vlak van menslike vermoëns en kopkennis. Die kerk sluit kompromie met die wêreld. Hulle het die waarheid verruil vir die leuen en skepsel vereer en gedien bo die Skepper wat geprys moet word tot in ewigheid, wat in Romeine 1 vers 25 staan. Synodes redeneer oor sonde. Hulle regverdig hulle praktyke wat lynreg teen God se woord is. Terwyl die woord van God nog nooit verander het nie. Hy is tot in ewigheid dieselfde. Hulle bevraagteken selfs die feit of daar demone of 'n duiwel is, terwyl God se opdrag is om hulle uit te drywe. So ek weet nie van die kerke wat 'n Bybel gebruik hulle, maar dis nie my Bybel nie. Die nuwe era beweging is een van die grootste probleme vandag, want dis waar die godsdiens gemeng is met die wêreld. En in hierdie nuwe era beweging, ek gaan nou 'n klein paragraafie uithaal, dis maar 'n punt van die ysberg. Hulle akkommodeer al die gelowe onder een wêreldgodsdiens van vrede. En dis hulle hele plan. En hulle glo dat alle paaie na die hemel lei, terwyl die woord baie duidelik is dat jy slegs na die hemel kan gaan deur die een weg wat Jesus is. Die woord sê gaan deur die nou poort en moet nie dieselfde juk trek as die ongelowige nie. Nou hoe kan ons saam met klomp vreemde gelowiges, Hindoeïsme, Boeddhiste, die okkulte, die torendokters, die sangomas, hoe kan ons saam met al hierdie gelowe wil hande vat vir vrede en liefde waarop hulle baie sterk roem? Want ons moet net eensgesind wees. Ons moet eensgesind wees in Jesus. Amen. En dit is volgens sy woord, nie met iets anders nie. Hulle vat 'n stukkie uit die woord en dan verdraai hulle die res. En ek wil vir jou sê, as jy nie die woord vandag ken nie, gaan jy maklik mislei raak, want hulle kwoteer uit die woord. Iemand vertel eendag vir my, sy was by 'n spiritus, en die spiritus het vir haar gesê, ja, sy moet net, dit was basies in my woorde, iets soos die bloed van Jesus verloon. En die spiritus het ook uit die Bybel aangehaal. Hoor julle? Verse uit die Bybel. So as jy nie die waarheid ken nie, gaan jy mislei raak. Dis die wêreld. Vir 'n meselaarry. Haal jy 'n Bybel en 'n kopbeen.
So jy gaan dink jy gaan dalk goeie dade doen, maar jy aanbid niemand anders as Baphomet en Satan nie. Deel van die nuwe wêreldorde. Die nuwe era beweging fokus op selfverheffing en humanisme. Alles wat die eie ek so bietjie beter kan laat voel en dat jy meer kan perform en meer sukses kan kry en jou verstand ook dalk bietjie meer bevorder en allerlei tegnologie om meer te kan ontspan. En daar's soveel goeders wat hulle doen. Ek sien daar's tot 'n program wat hulle doen wat hulle jou leer bid om meer Jesus gesentreerd te kan wees. Julle, hierdie goed is so verbloem. Ons moet elke dag bid vir God, vir wysheid, en dat ons in die gawe van die onderskeiding van die Gees sal funksioneer. New Age het inderdaad geen beswaar as die liefde van Christus verkondig word nie, solank dit net nie aan die kruisdood gekoppel word nie. Jy mag nie na die kruisdood verwys nie. En ek wil vir julle sê, hierdie liefde waarop hulle hamer, is 'n vals liefde. God se liefde sê hy is rein. Dit is uit 'n suiwer hart en 'n ongeveinsde geloof. Want God se liefde tugtig ook en God het ons lief. Die bloed en die kruis moet heeltemal verswyg word omdat dit nie by die nuwe era ideologie pas nie. Die waarskuwing, hoor wat doen hulle? Hulle verkondig ook die Koninkryk van God. Net soos ek vanmôre, hulle verkondig dit ook. Maar hy's 'n bietjie verdraai. Dat hulle moet ontdek die krag in hulle wat hulle kan ontwikkel, sodat hulle self gode kan wees. Gaan alles oor die ek en die opheffing van die self, terwyl God se woord sê, kruisig die self. Die gedagte van sterwe in die vlees is heeltemal in stryd hiermee. Daarom word die kruisdood van Jesus ook deur hulle as dwaasheid beskou. Dis slegs die ware evangelie wat siele kan red. Die valse evangelies het geen krag nie, hulle is kragteloos. As ons 'n bietjie vermenging inbring, maak ons dit kragteloos. Want ons fokus moet op Jesus alleen wees. Paulus skryf aan die Christene, hy waarsku hulle hoeveel keer, kyk daai laaste boeke in die woord, hoeveel keer waarsku hy teen valse Christense, valse leraars, misleiding, hoeveel keer? Die grootste deel daarvan is daar waarskuwings wat hy rig teen hierdie dinge. En wat hy waarsku teen die vleeslikheid van die mens. Hoeveel keer? Hy sê in 2 Korintiërs 11 vers 3 tot 4, ek vrees dat net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien bedorwe kan raak, vervreemd van die opregtheid teenoor Christus, wat as iemand kom 'n ander Jesus verkondig, as wat ons verkondig het, of as julle 'n ander gees ontvang, as wat julle ontvang het, of 'n ander evangelie as wat julle ontvang het, laat julle dit goed geval. In Galasiërs 1 vers 6 sê Paulus self, het ek net nou gesê Paulus, nee, of het ek sê Petrus, het ek afgepraat. Sê Paulus, selfs iemand wat die evangelie verdraai, laat hom 'n vervloeking doen. Ek wonder wat sal gebeur in die kerk vandag, as iemand daar met 'n valse woord kom, of hy kom hierso en hy kom vertel iets en ek sê, laat jy 'n vervloeking genoem word, dan gaan julle die vreeslikheid sien manifesteer. Maar so het Paulus in die woord en in die waarheid van God onverskrokke gestap. Wat is nodig om in die krag te vloei? Ons moet onsself kruisig. Galasiërs 2 vers 9. Ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, ek deur die geloof in die Seun van God, wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. So ons leef in die geloof. Soek allereers die Koninkryk van God.
en sy geregtigheid. Die woord sê ook so. Die grootste bekommernis, dink ek vandag, wat gebeur is omdat die boodskap nie heeltemal in waarheid oorgedra word nie. Die woord sê, bereken die koste. Wanneer jy kies om Jesus te volg, daar's 'n berekening wat moet gedoen word. Jy moet jou bekeer. Met ander woorde, ek moet kies om weg te draai van die wêreld en my ou weë. Met ander woorde, ek kom tot geloof deur die woord van God, nê? So ek kies nou, maar dit vra 'n prys. Ek moet bekeer. Ek moet nou wegdraai. Ek moet my vlees aflê. Ek moet nou kies vir Jesus. So ek moet daai dinge agterlaat. En dan gaan doen ek die doop in gehoorsaamheid, nê? En dan sê hy, leer hulle om alles te onderhou. Want as jy gedoop word, ek wil net vir julle vertel hoe awesome is die Here. Ek staan daar en ek bedink die woord en ek met my oog, ek was mos by die laaste operasie gehad en ek sê die water so in die warm koppie, die afgekoelde water was nog warm en ek sê die watjie so in en hy sê vir my, dis presies wat die doop doen. Daardie water wat in daai water gaan, word nat. Hy's deurweek. En hy's warm. Dis wat die kerk moet raak in die gees van God. As jy in daai water gaan, moet jy verander in sy beeld, gees, siel en liggaam. Jou hele wese moet verander. Dit moet deurweek word met die gees van God. En as jy uit daai water uitkom, dan kom jy op in die nuwe mens, warm. Nie lou nie, nie halfpad geweek nie. En dan beteken ek doen wat sy woord sê, want ek het nou sy gees ontvang. Ek behoort nou in 'n ander koninkryk. Ek wil nie meer die wêreldse dinge doen nie. 'n Ambassadeur verteenwoordig sy land. Hy leef soos sy eie land. Hy pas die dinge van sy land toe. Hy lyk nie nou anders as hy op 'n ander plek bly nie. Maar wat gebeur vandag in die kerk? Wie wil hulle harte vandag vir die Here gee en dan steek hulle hande op, nê? Maar hulle verander nooit hulle lewe nie. Hulle voeg net Jesus by hulle ou sondige lewe en dan noem hulle self Christene. Dis wat gebeur. Dis hoekom ons kan sê ons is so 'n gelowige land. Dit nie 'n gelowige land is nie. Dis mense wat hulle Christene noem, maar nog nooit bekeer het nie. Van hulle ou weë nie. Jy kan nie net Jesus byvoeg nie. Die verandering kom by wedergeboorte. Amen. Jy kom by die plek wat jy hom kies wel. En jy kom by die plek wat jy die bely is 'n sondaar en jy bekeer en jy doen die gehoorsaamheid. Want hy kom deur sy gees en hy vul jou met sy Heilige Gees en daar gebeur die wedergeboorteproses. Met die invulling van die Heilige Gees in jou. En dit doen hy want Jesus self is die doper. En dis waar die verandering kom. En as dit nie plaasgevind het nie, is jy nog semi-wêrelds. Jy kan nie net Jesus byvoeg nie. En dis wat vandag gebeur. En dit is wat hy vir my wys, dis presies wat in die kerk aangaan, dis hoekom daar nie krag is nie. En julle is die ou klein kerkie, maar dis in die groot kerke. Maar ja, ons moet die getuies wees, ek en jy het 'n opdrag. Ons moet uitgaan en gaan doen. En hierdie woord gaan uit. Sonder geloof is ons kragteloos. Heeltemal. Vir die een wat glo is alles moontlik. En dan moet ons baie versigtig wees wat ons spreek. As ek nie lewe spreek nie, kanselleer ek alles. As ek in ongeloof is, en ek twyfel, en ek praat negatief,
dan is dit ek wat die onkruid in my eie land saai. En ons is baie skuldig hieraan. Ons doen baie keer al die ander dinge reg, maar hierdie monde van ons, want dis waar die stukkie vlees weer manifesteer. Onthou net, ons gaan sukkel met die vlees, solank as wat ons hier is, maar ons moet hom kruisig daagliks, die woord sê, julle is nie waardig om my te volg, as julle nie daagliks julle kruis opneem, en julle self verloor nie. Hierdie mond, en hom is die krag van lewe en dood, en ons sal die vrug daarvan eet. En dis ons grootste toets is hierdie mond. Almal wat godvrugtig wil lewe, sal vervolg word. Ja, baie keer gaan dit so rof, dan sê ek vir Frans, ek weet nie meer nie. Dan is dit die vlees, né? Dis die vlees wat, dis wat ons vlees doen. En dan as ek eers by die Here was, dan sê ek my, waarmee is jy nou besig? Dan praat die Heilige Gees my. Daar is nie 'n ontsnappingsroete nie. Of ons voer die opdrag uit. Die opdrag is nie net vir die kerkleier of die pastoor nie. Daardie opdrag is vir al Jesus se volgelinge. Vir almal. En hy het vir almal die gawe van die Heilige Gees gegee. En laas het Frans so 'n bietjie daaraan geraak. Hy het vir almal die 9 genadegawes gegee. En soos wat jy dit gaan beoefen, gaan jy daarin groei. Maar as ek dit nie gaan beoefen nie, gaan ek nie daarin groei nie. En weet julle, toe ek vanmôre daar so staan, en ons moet onder hierdie masker sing, en ek voel so gefrustreerd, want ek wil sing, en ek wil jubel en juig, en ek voel die woord moet uitgaan, hè. En ek sit daar, en ek besef net, Paulus het vir Timoteus gesê, toe sê hy, moenie die genadegawe in jou verwaarloos nie. Moenie die genadegawes in julle verwaarloos nie. Elke keer, wanneer jy in daai gawes opereer, dan stig dit jou geloof. Dit versterk jou geloof. As dit dormant lê, hoe wil jy jou geloof aanhelp? Ons moet dit doen, ons moet gehoorsaam wees. Die Here sal reeds waarneembaar. Die kerk moet haarself in gereedheid kry en volhard in haar roeping en dit vervul. Hebreërs 10 vers 25, en laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim, so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Ek dink ek het hierdie woord al baie gelees, want as ons so na die wêreld kyk, kan ek nou vir julle vertel, die winkels is vol en daar het hulle nie 'n probleem met die getalle nie. Geensins 'n probleem nie. Nee. En ek hoor, julle kan die Bybel so goed bring nie, maar dit geen probleem is ek met my hele handsak en alles wat binne-in is en nog 'n cooler bag na my werk toe gaan, jy het geen probleem daarmee nie. Want dis die wêreldsisteem. Ons moet net besef van watter uur is ons nou. Hierdie werke is hierdie werk is deel van die wêreldorde. Maar ek wil vanmôre julle bemoedig. En vir julle sê, moenie moed verloor nie. Want hy wat in julle is sterker as hy wat in die wêreld is. Staan op. Beoefen die genadegawes wat jy ontvang het. Spreek die woord, bid die woord, want in Jesus sit ons in hemelse plekke. Begin woord proklameer, bid woord in omstandighede. Daar gaan verandering kom. Sy woord sê so. Roep die dinge in wat nie is nie, asof het al reeds is. Hy sê in die laaste dae, ons wat in hom is, sal deur die geloof lewe. Ek is nie van die wêreldsisteem afhanklik nie. Ek is van God se koninkryk. Ek behoort nie aan hierdie wêreld nie. Ek is net 'n verteenwoordiger hier. En dit is om my werk te volbring. En hoekom het ek en jy 'n werk? Ons is in die opleidingsfase
vir waarvoor ons geroep is. Dis hoekom hy vir ons die huisheer, die huis agtergelaat het vir die diensknegte. Ons het 'n priesterlike ampt om te verrig op hierdie aarde. Want hy het ons geroep as priesters en konings. En jy kan nie gaan en in die hemel saam met hom, as hy terugkom in die wederkoms, saam met hom regeer. As jy op die aarde nie eers jou werk volbring het nie, hoe gaan jy dit doen? Dis so goed ek sê vir 'n sipaadjie, jy moet nou die land gaan regeer. Dis ons opleiding hierdie, Abri. Hierdie leiding waardeur ons gaan, daai wat ek so voel, ek wil baie keer 'n ontsnappingsroete, ag, kan dit nie net anderster wees nie. Moet al hierdie goed altyd na my kant toe kom. Deur die leiding in volmaaktheid. Want dis waar ons karakter gebou word. Dis waar die self moet doodgaan. Dis waar ek moet leer, wat is sy wil, wat is sy karakter. Want anderster gaan ek nie my roeping kan vervul nie. Dis hoekom ons nou hier is. Hier is die opleiding vir wat voorlê. So ek wil julle bemoedig. Staan op, dat ons die wedloop hardloop met volharding. Dat ons gaan die prys ontvang. Die beloning. Johannes skryf in Openbaring aan die 7 gemeentes. Hy sê, deur die liefde van Jesus is ons deur sy bloed gewas van al ons sondes. Hoor hoe mooi is dit. En hy het ons gemaak konings en priesters vir God sy Vader. Weet julle hoe kragtig is die? Het julle 'n idee hoe kragtig is die? Drink hom maar in. Jesus gaan terugkom as die Here van die Here en die Koning van die konings vir die 1000 jaar vrederyk, wanneer hy van die herstelde troon van Dawid uit Jerusalem die wêreld gaan regeer. En die gelowiges as priesters van God en van Christus saam met hom as konings regeer in sy koninkryk vir 1000 jaar staan in Openbaring 20 vers 6 en jy kan maar gaan kyk Openbaring 5 vers 10. Hoe gaan ons as konings en priesters saam met hom regeer? As ons nie deur die opleiding gegaan het nie. As ons nie hierdie opdrag op die aarde wat hy vir ons gegee het, eers kon volbring nie. Ek en jy het 'n opdrag. Wat doen ons met daai opdrag? Getuig ek. Nou eendag te sê iemand, ja, ons hoef nie te praat nie, dit moet net deur ons dade wees. Getuig, het jy ongelukkig jou stem nodig. Julle sien wat gebeur, die mense, hulle wil alles verander, wat nie volgens die woord is nie. En alles in die kerke wil hulle so half net skuif om hierdie ding te regverdig, en daai ene se dingetjie toe te laat, en hierdie ene te regverdig. Julle, daar's net een waarheid. Maar God is 'n God vol van genade, en hy vergewe ons vir al ons sondes ongeregtigheid. Maar ek en jy moet net by die erkenning uitkom. En sê, Here, ek het gefouteer, en help vir my, deur u Heilige Gees. Daar gaan ons aan. Maar ons sal redeneer vir daai oor. Terwyl ons net die knie moet buig en sê, jammer Here. Kom ons gaan net altyd terug en kyk, wat sê die woord hiervan? Is ons nog onttrek? Of is ons nou ook besig om die wêreld met die res te meng? Ek dink julle het almal nou suurstof nodig. Gaan net vir ons saam bid. Dankie Abba Vader, dat ons U kan loof en prys en vir U dankie sê. Dankie vir die liefde van Jesus, wat sy hele lewe vir ons afgelê het. En deur sy bloed betaal het aan daardie kruis, sodat ons lewe kan hê. En nie net dit nie, dat ons 'n ewige erfenis kan ontvang. Dit is so groot. Ek dink nie ons verstandjies kan die grootheid en die volheid daarvan nog heeltemal verstaan en begryp nie.
En ek kom vanmôre en ek kom vra vergifnis vir elke keer wanneer ons vleeslik gehandel het. Vir elke keer wanneer ons 'n stukkie van die wêreld vermeng het met u woord. Vir elke keer wat die vlees ingeskop het en ons eie emosies en ons eie gedagtes en ons sielsdimensie, maar ons nie onderwerp het aan die woord van God en aan u Heilige Gees nie. Wees ons genadig, vergewe ons en daarom vra ek dat deur die krag van die u Heilige Gees, dat u ons sal oprig om gehoorsaam te wees aan die woord, om getrou te wees aan die woord, om u wil te volbring op hierdie aarde, soos wat Jesus u wil volbring het. Dat ons nie eendag sal jammer wees, omdat ons koel was, of lou was, of nie ag geslaan het op die opdrag nie. Versterk ons in hierdie dag, en ek sê vir u dankie vir die bloed van Jesus, wat elkeen van ons beskerm. En dankie vir u engele wat u uitstuur om u kinders, u heiliges te beskerm. En u sê in Psalm 91 dat u ons bewaar van die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. En dan sê u ook vir ons, Here, u trou is 'n pantser en skild vir ons. Dankie Here dat u altyd getrou is. Ons loof en eer u. En dankie dat u nie vir ons 'n gees gegee het van vrees nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. En dankie dat ons kan opstaan in die wete dat u gees van waarheid in ons woon. En dat ons in oorwinning is. En dat ons in hemelse plekke in Jesus sit, en dat ons vanuit daardie oorwinning sal lewe, en sal wandel, en aan u gehoorsaam wees, en ons dankie daarvoor. Dankie Here dat u elkeen van hierdie mense seën met u vrede, u liefde, u genade, u goedheid en barmhartigheid, en waarlik kom Here, dat hulle so in u salwing elke dag sal beweeg, dat hulle u heerlikheid saam met hulle dra, en van u grootheid sal getuig. Ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.